zou heel graag willen en hij moet mij helpen om voor mij te wijzen hoe om mijn merken toe te maken, om beter kleren te kiezen wat ik kan opzet. Ik denk dat zal mensen bij helpen. Kinders sê, as jy meer mense na jou toe wil aantrek, moet jy meer oranje dra. En dit is hoekom ek my Karl Lipstift gebruik het. As jy mooi oë het, maak dit die ster van jou gesig. Ek sal altyd 'n tikkie peachy blusher op die ooglede bo aantik. Want dit bring die kleur van jou oë mooi uit en dit laat jou vriendeliker lyk. En terwyl die blosser in my hand is, verander net jou kwaste en gebruik dit vir sy eintlike doel, met ander woorde 'n blos. Wend dit aan hierso op die appeltjies van jou wang. Die smoke die jou oogskadu kan mense in die dag en in die aand gebruik afhangende van hoe swaar jy dit aanwend. Die donker skakering wend jy eers net op jou boonste ooglid. Met dieselfde donker kleur kan jy ook 'n lyntjie aan jou onderste ooglede aanstip om vir die mense jou mooi oogvorm te wys. As jy jou oë 'n vriendelike, opgedraaide voorkoms wil gee, omlyn die boonste ooglid met die swart semi-permanente liquid oogomlyner. Met die wit skakering van die smoky eyeshadow wat baie glinsterpigmente bevat, kan jy die oë onmiddellik 'n glansryke voorkoms gee deur dit net hier in die hoekies aan te wend. Almal moet en kan ten minste een laag swart mascara aanwend. Ek maak gebruik van die swart Super Lash mascara want hy het 'n rubber basis en dit laat kort wimpers op die heel langste lyk. As jy introvert is, mag baie van jou selfvertroue miskien van jou grimering afhang, so seël dit vroegoggend met die moisture seal. En nou kan jy ontspan.